Make it count, leave a mark, build a name for yourself. Dream your dreams, chase your heart above all else. Make a name the world remembers. But all an empty world can sell is empty dreams. I got lost in the lie that it was up to me to make a name the world remembers. But Jesus is the only name to remember. And I don't want to leave a legacy. I don't care if they remember me. Only Jesus. And I've only got one life to live. I'll let every second point to it. Only Jesus. All the kingdoms built, all the trophies won, will crumble into dust when it's said and done. 'Cause all that real matters. Did I live the truth through the ones I love? Was my life the proof that there's only one? His name will last forever. And I don't want to leave a legacy. I don't care if they remember me. Only Jesus. And I've only got one life to live. I'll let every second point to it. Only Jesus. Jesus is the only name. Jesus is the only name. Jesus is the only name to remember. Jesus is the only name. Jesus is the only name. Jesus is the only name to remember. And I don't want to leave a legacy. I don't care if they remember me. Only Jesus. And I've only got one life to live. I'll let every second point to it. Only Jesus. I don't want to leave a legacy. I don't care if they remember me. Only Jesus. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Whoa, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held
The only thing that matters now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity. Oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. And you say I am held when I am falling short. And when I don't belong, oh, you say I am yours. And I believe, oh, I believe what you say of me. Taking all I have and now I'm laying it at your feet. You have every failure, God, and you'll have every victory. Every victory, 'cause you say I am loved when I can't feel a thing. And you say I am strong when I think I am weak. And you say I am held when I am falling short. And when I don't belong, oh, you say I am yours. And I believe, oh, I believe what you say of me. Oh, I believe, oh, I believe what you say of me, Jesus. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Was grace that taught my heart to fear, and grace my feet relieved. How precious dear that grace appeared. The hour I first believed. Through many dangers, toils, and snares. Kan maar u sitplekke inneem.
Namens die familie, vir almal wat hier is, baie welkom. Dat u saam met ons vandag vir oom Jan kom totsiens sê en net meelewing kom toon met 'n geliefde wat ons aan die dood afgestaan het, kort na sy vrou. 'n Bietjie op 'n ligter noot, so 'n double whammy is nie lekker nie. Maar ek kan dit ook verstaan dat die dag toe ek vir oom Jan sien en hy daar in 'n ander saakie so regs van my sit, sy verweesdheid. Het ek gehoop dit gaan nie lank wees voordat hy sy geliefde vroutjie aldag sal volg nie, en dit het ook so gebeur. So baie welkom aan almal hierso. Ons lees net die begrafenisbrief in liefdevolle herinnering aan Jan Abraham Marais, gebore 9/12/1937, 11/8/2021. Mis my, maar laat my gaan. Ek is aan die einde van my lewenspad en my lewenslig het my reeds verlaat. Ek vra geen droefheid of somberheid, wees bly, vir my siel is nou vry. Mis my, maar laat my gaan, ek verstaan en sien jou traan, onthou die liefde eens gedeel, ek vra nie veel. Onthou my, maar laat my gaan. Ek reis alleen soos beplan, dis deel van my meester se plan, op pad na my hemelse huis, mis my, maar laat my gaan. Voel jy eensaam en verlate, kyk na bo, verleiding en krag, en sal hy jou smart versag. Bid vir 'n rustige nag, mis my, maar laat my gaan. Sy heengaan word diep betreur deur sy kinders, kleinkinders, agterkleinkinders, familie en vriende. Ek gaan net vir ons 'n gebed doen en daarna gaan ons na 'n videoetjie kyk. Kom ons sluit net die oë. Here, ons sê vir U dankie dat ons U mag ken en dat ons weet U is ons God en ons Here, en ons kom vanmôre ons by U voete sit. En pleit by U dat U vertroostende hand op ons sal plaas waar ons weer eens in 'n hartseer situasie, in scenario's sit waar ons besef om Jan, pa Jan, oupa, wie ook al hy met ons is vir ewig nie meer by ons nie. Maar dis nie 'n einde nie, dis net 'n begin van sy lewe wat tot in alle ewigheid wees, en ons kan met 'n stille verwagting uitsien om eendag ook daar by hom te wees. Ek bid nou dat die vertroostende hand op elkeen van ons sal wees wat hier kom sit. Maar dat daar ook goeie, wonderlike herinneringe sal wees in ons hart om te weet, ons het 'n tyd saam gehad. En hoe ons daarmee omgegaan het en daarmee tyd gespandeer het, sal bepaal ons hartseer en ons verlange en ons gemis. Ek loof en prys U dat U ons ook vandag by U voete kan kom sit, sodat ons na U woord kan kom luister, wat vir ons vertroosting bring, wat vir ons leiding bring, wat vir ons rigting kom gee, sodat ons daardie pad sal volg. En eendag saam met ons geliefde oom, oupa, pa, wie ook al hy vir ons is, sal wees. Amen. Gaan ons na daai videoetjie kyk. If I had only known the last time would be the last time, I would have put off all the things I had to do. I would have stayed a little longer, held on a little tighter. Now what I'd give for one more day with you. Cause there's a wound here in my heart where something's missing, and they tell me that it's gonna heal with time. But I know you're in a place where all your wounds have been erased, and knowing yours are healed is healing mine. The only scars in heaven, they won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the
scars in heaven are on the hands that hold you now. I know the road you walked was anything but easy. You picked up your share of scars along the way. Oh, but now you're standing in the sun. You fought your fight, your race is run. The pain is all a million miles away. The only scars in heaven, they won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are on the hands that hold you now. There's not a day goes by that I don't see you. You live on in all the better parts of me. Until I'm standing with you in the sun, I'll fight this fight and this race I'll run, until I finally see what you can see. Oh, the only scars in heaven that won't belong to me and you. Oh, there'll be no such thing as broken, and all the old will be made new. And the thought that makes me smile now, even as the tears fall down, is that the only scars in heaven are on the hands that hold you now. Dit is altyd wonderlik om so na foto's te kyk en herinneringe te bring van dit wat gebeur het, en dit is so awesome om dit te kan beleef en te kan sien wat het ons saam met ons geliefdes gedoen. Wonderlike herinneringe. Nou vanoggend is vir my baie moeilik, want dis my tweede keer wat ek met julle familie ontmoet, en dis nie lekker om altyd oor dood met mekaar te ontmoet nie. En vir julle om weer by mekaar te kom so 'n kort rukkie na ouma Alta, pa Alta, is ook nie lekker nie. Is glad nie lekker om 'n geliefde vir ewig te weet, jy sal hom of haar nie meer sien nie. Maar ongelukkig is dit 'n scenario en 'n situasie, en ek weet nooit of moet ek Engels praat of Afrikaans nie, want julle is gemix, kan julle daarom almal Afrikaans verstaan, né? Is julle alles okay? Is you fine with that? Want as ek moet nou begin Engels praat, ek het in Tabazimbi groot geraak, ons het dit vir selfverdediging gebruik. So, please, excuse me. En as ek dalk begin dink ek raak interessant en ek wil Engels praat so that you can understand me better, forgive my tenses. Any case. Dat ons dit net uit die weg het kry. Maar ons gaan almal by hierdie plek kom. Ek het 'n familielid, dame, sy is fanaties wanneer sy goed koop om te kyk na die due-by date. Daai ding is nog so vars, man, dit klink of hy die tuin uitkom, as daai due-by date sê, dis verby, dan gooi sy weg. Ons het ook 'n due-by date. En nie een van u of ek weet wanneer dit gaan wees nie, of dit op 84-jarige ouderdom gaan wees, of op 'n jong moeder, soos laasweek Dinsdag, wat Sandra my bel, van 35, maak nie saak nie, hy kom, en of dit 'n pasgebore babatjie is, hy kom, hy's daar,
So ek en jy moet baie versigtig wees oor hoe ons lewe hanteer. En ons praat vandag met mekaar en ek kon gaan navorsing doen net en met die familie praat en sê kom ons gesels oor Jan, want dis julle familie se voorreg, nie myne nie. Want julle het intieme verhouding met hom gehad. Julle het 'n leeftyd met hom verkeer. Maar ek wil met julle praat oor die een na wie ons glo om Jan heen toe gegaan het. Iemand enige interessante stelling gemaak. Hy sê everybody wants to die but not everyone wants to go to heaven but not all want to die. Sien hoe sukkel ek met die Engels af vanmôre, sien jy? So kom ons probeer om in Afrikaans. Almal wil hemel toe gaan, maar nie almal wil doodgaan nie. But let death not be a fear for us. Laat dit nie vir ons 'n vrees wees nie. Maar ons gaan daar kom, want Psalm 98:49 sê dit nogal vir ons, die psalmdigter. Hy sê, watter mens leef daar wat nie die dood sal sien nie, wat sy siel sal kan red uit die mag van die doodryk. En dan sê hy so 'n interessante woordjie daar, Selah. Ek weet nie of julle weet wat daai woordjie beteken nie, maar dit is so 'n musiek dingetjie wat sê pause. Dink 'n bietjie daaroor. Ons gaan almal by daai punt kom van ons gaan oorstap na die volgende, of jy dit nou afreis doen, of die tydelike by die ewige verwissel, of lepel in die dagsteek, of die emmerskop, of wat jy dit ook al wil noem. Kom ons wees bietjie kerklik vanmôre en ons sê ons sterf af een of ander tyd. Maar ons is vandag hierdie kant nog van daardie lewe. En u en ek, julle as gesin, familie, vriende, kollegas, ons as mense wat hierdie kant nog lewe, ons het mekaar nodig en ons het 'n verantwoordelikheid teenoor mekaar. We've got a responsibility against one another to live a life of peace and harmony en eensgesindheid is die grand Afrikaanse woord. Want dis waaroor dit gaan. Waarom is ons hier vandag? Ons het 'n verhouding met oom Jan gehad. Wel, julle het 'n verhouding met hom gehad. Ek het hom daai dag gesien. En soos die Bybel ook sal sê, innig jammer vir hom gevoel, want ek het geweet, sy lewensmaat is nie meer by hom nie. En dan vra ek vir myself die vraag af, nou maar goed, wat dan nou van ons, wat agterbly? Ons sit met 'n groot gat in die hart en 'n gemis in die lewe, ons gaan nie weer vir oupa Jan daar in die tuin sien loop nie, en ons gaan nie 'n whisky saam met hom drink, soos ek nou by die een van die briefies gelees het nie, ons gaan nie meer daai lekker dingetjies saam met hom doen nie, dis verby, maar ons het vandag mekaar, totdat een van ons die volgende stap neem, tot daardie ewige lewe. En wat beteken dit? Dit beteken ons het mekaar as naastes nodig. En ons daar altyd 'n vraag, nou wie is my naaste? En daai vraag is al gevra 2000 jaar terug en opgeteken in die Bybel. Jesus word gekonfronteer deur iemand wat homself wil regverdig. In Lukas 10:29 sê hy, praat die ou vir hom, nou maar wie is my naaste? Want net voor dit sê Jesus vir hom, jy moet jou naaste lief hê. En ons wil baie graag daai naaste kategoriseer by die ouens wat ons like. En is altyd wonderlik en gemaklik om die mense wat jy like, to love them. Maar kom ons gaan eers na 'n verhaaltjie luister waaroor hierdie gesprek gegaan het. En Jesus sê, goed, ek sal vir jou verduidelik. Ek hou van stories, so sorry, julle moet maar luister. Hy sê, ek sal vir julle vertel. Jy sê, daar was 'n ou, hy het afgereis van Jerusalem na Jerigo toe. Dat is interessant, hoekom Jerusalem, Jerigo, want Jesus word daardeur gesê, die man is 'n Jood, want is in die area van die stam van Juda, waar die Jode vandaan kom. Hy sê, nou pad word hy beroof. Klink amper soos Suid-Afrika, in elk geval, maar hy word beroof en hy word geslaan en vir dood agtergelaat. En dan gebeur daar 'n interessante ding. Jesus sê, 'n leviet kom verby en hy kyk die ou en hy gaan stap daai kant by hom verby. En wie is 'n leviet? Hy's 'n Jood. Hy's 'n Israeliet. En die volgende een is nog erger. Is 'n dominee. Is 'n priester. Is 'n pastoor. Is 'n godsman. Hy gaan stap som aan die ander kant van die pad, sy paadjie stap hy verby. Hy kom eens naby hierdie man wat hier in sy bloed lê, roggel, stikkend geslaan en beroof en hulle sê het hom uit sy klere ook uitgetrek. En dan kom daar 'n derde man verby. And he felt compassion towards this
injured person. And he found out the guy was still alive. And he took him on his donkey and he vat hom daar na die herberg toe, wat 'n hotel is of 'n motel, ek weet nie. En hy sê vir die man, versorg hom, hier's geld, en as daar kort kom, ek kom weer hier verby, dan sal ek I will settle the account. En obviously moes die herbergier hom geken het, want dit was op die pad, so hy het gesê, nee, dis reg. En dan sê Jesus, weet jy, hierdie ou wat hierdie oor hierdie ou compassion gehad het, hy was 'n Samaritaan. Hy was daai ouens met wie die Jode glad nie te doen wou gehad het. Hy sê, nou wie van hierdie 3, sê jy nou vir my, was daardie ou wat daar seer gekry het en vir dood agtergelaat is, wie was sy naaste? Toe sê hy, seker maar die een wat aan hom barmhartigheid bewys het, Lukas 10:37. Toe sê Jesus vir hom, nou gaan jy en doen dieselfde. Go and show compassion to those that you think is low class. Die kommeners, daai mense wat ons eintlik nie meer wil assosieer nie. En as ons na hierdie woord barmhartigheid kyk, ja, ek kan eintlik 'n lesing daaroor gee, maar dis 'n onsaglike diep woord, want dis to show compassion. In Afrikaans is meer lewing, meer emosie. Ek verstaan jou, al hou ek nie van jou nie, ek het deel aan jou lewe. En dis 'n attribuut wat God vir Moses gegee het op die berg, toe hy sê, en by hom verby beweeg het en sê, I am the Lord God Almighty. Hy gee vir hom sy volle, magtige, almagtige titels en name. En dan sy eerste attribuut, full of compassion, vol van barmhartigheid. Terwyl hy dit sê, is hulle besig om 'n goue kalf te aanbid daaronder in die laagte. Slaap besig om agter 'n ander god aan te voeter. En God sê, maar ek is daai God, vol van barmhartigheid. Gaan jy en doen jy net so. Dis die God wat ek en jy dien. En dis die God wat ek oor vandag wil praat, that you and I need to follow. En Christus kom na ons toe en hy sê vir ons, take care of one another. En as ons hier by mekaar kom sit op 'n dag wanneer 'n geliefde afgereis het, dan kan ons met 'n blye en 'n oorweldigende hart sit en sê, our times together was good. Maar ek het dit nie net aan 'n geliefde getoon nie, ek het dit ook aan daai ene getoon waar Jesus vir ons tot op ekstreme wyse gaan wys en sê, jy moet jou vyande lief hê. En doen goed aan hulle wat aan jou kwaad wil doen. Bid vir hulle wat jou te nakom. En reg, Paulus was so 'n man na God se hart, so naby, en hy het Jesus nie eens gevolg nie. Inteendeel, hy het eerstens die volgers van Jesus vervolg, maar hy het so 'n diepte besef gehad, want hy het geweet waarvandaan kom hy, waar hy gesê het, hierdie naaste van ons moet ons regtig versorg. Hoekom? Want dis reëls en regulasies wat uit hierdie boek uitkom. Ons dink altyd die Bybel is 'n kerkding. Dis nie 'n kerkding nie. It's a life book. It's a book that guide you and me on a path to go to the life where we believe, Janis, where Oma Alta en Mama Alta is, in heaven. Maar jy kom nie cheap daar uit nie. I'm sorry to say it. It's a life of commitment. It's a life where I choose so that I can put other people before me. Paulus sê vir ons in 1 Korintiërs 10:24, laat niemand sy eie voordeel soek nie, maar elkeen die voorbeeld van 'n ander. Hier in Filippense 2:3 gaan hy baie diepte aan. Hy sê, moenie iets doen uit selfsug of uit uitle eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Wie is die ander? Dis daai naaste. Daai ou wat ek ook nie like nie. Daai ou wat my in besigheid ingedoen het. My familielid wat my te nagekom het. Wat my verneuk het uit 'n klomp goedheid. Julle moenie elkeen na sy eie belang omsien nie, maar elkeen ook na ander sin. Maar hierdie gesindheid moet in julle wees, wat ook in Jesus Christus was. Hoekom praat ons vandag van hierdie dinge? Want ek en u is in hierdie lewe. En ons gaan soontoe. Ons gaan almal soontoe. And to get there, I need to follow the rules. It's been expected from you and me. Ons sit vandag met hartseer oor 'n geliefde.
'n kwessie van 6 weke, 2 geliefdes. Mense wat ons groot gemaak het, wat ons versorg het, met wie ons 'n baie naby, maar ek beloof u vandag, as ouma Alta of oupa Jan vandag kon afkom hiernatoe, nou sê vir julle gesê het, glo hierdie boek, dis waar. Dis waaragtig waar, daar is betekenisvolheid om hierdie reëls en regulasies na te kom. Glo hierdie boek. Glo die God in hierdie boek. Because he's real. Ons is almal gebroke mense. Ek sê nie jy moet hier met 'n heilige boek onder jou arm land om die vingertjie in die lug en so say the Lord en allerhande grand goed. Nee, ons is almal gebroke. Maar daarom, as jy nou nog gehoor, there's a scars in heaven. En daai skaar is Jesus Christus wat vir u en my aan die kruis gesterf het. En ek en jy moet 'n verhouding met hom bou. En daai wonderlike meester, Jesus, kom na ons toe in Johannes 10:11 en hy sê, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skaap. Jesus het gekom en ten bloede toe vir ons tot 'n voorbeeld kom leef. Ten bloede toe 'n voorbeeld kom leef. He died for the principles of love your fellow person. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Toe hy die dag gevange geneem is, was hy heeltemal alleen, almal het gehardloop. Toe hy mekaar uitgeslaan is, het 'n Petrus, sy naaste ou wat naby aan hom was, sy kaptein, hom gedrop. Ja, maar jy's een van hulle. Nee, ek is nie. Nee, maar ek het jou al gesien, en toe begin hy vloek. Ek mag nou nie sulke woorde gebruik nie, dis kerklik. Dis nie kerklik. Hy het swaar woorde gebruik, hy het lelik begin praat. 'n derde keer, die man wat naby Jesus gewandel het, wat hom gesien het in 'n verheerlikte toestand op die berg, sê, I don't know this man, don't, en toe gaan hy aan. Wat kom die herder doen, toe hy terugkom en hy staan op, hy sê, Petrus, ek het opgestaan. Hy sê, Petrus, is jy my lief? 3 keer. He restored him in his previous position. Why? Because he knew Peter, better than Peter knew himself. En daai Jesus ken jou beter as wat ek is. So daarom bemoedig ek julle vanmôre, asseblief bou 'n verhouding, sodat ons daar kan kom waar oupa Jan en ouma Alta is. Waar al die vorige geliefdes wat afgereis is, wat ons glo daar is, maar dit kom met 'n prys. Dat ons vir mekaar vandag versterk en ondersteun en sê, daar is 'n goeie herder wat sê, volg my. En jare voor daardie woord deur Jesus wat dit vervul het gesê is, was daar 'n man na God se hart. 'n Psalmdigter wat hierdie woorde geuiter het. Honderde jare voordat die regte een op die toneel verskyn het. Die Here is my herder. In hom kom ek niks kort nie. U laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei u my heen. U verkoop my siel, u lei my in die spore van geregtigheid om u naam se ontwil. En gaan ek deur 'n dal van doodskade weer. En dis nie net altyd by hierdie dood nie. Dis by jou trauma, jou hartseer, vandag se gemis van oupa Jan. Vandag se hartseer van 'n geliefde wat nie meer by ons is nie. Dan sê die psalmdigter verder, u stok en u staf die vertroos my. Dis jou stok en jou staf wat hy daarvan praat, die woord. Want hy selfde psalmdigter sê daar in Psalm 119, waarmee sal die mens sy pad suiwer hou, deur dit te hou na u woord. Hy sê herhaaldelik in baie van sy psalms, die woord van die Here hou my op die pad. U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. U stok en u staf my, ek sal geen onheil vrees nie. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. Dit beteken as die onheile kom en die bedroefenis en die depressie en alles ons in situasies sit, dan kan ek my vertroosting by hom kom soek, want sy staf, sy woord is by my wat sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal jou rus gee. Ek sal jou tevredenheid gee. Ek sal jou koester. Here, ek verstaan hierdie goed nie. Laasweek met 'n pa en 2 jong kindertjies, 'n seentjie van 7 en 'n dogtertjie van 10,
stikkend hartseer, 'n mamma is by hulle van hulle weggevat. Hy kyk vir my so, hy sê vir my, ek verstaan nie. Hoekom vat God my vroutjie? Ek sê vir hom, ek kan nie vir jou antwoord gee nie, Boet. Gaan na die herder toe. Die herder wat vir jou sê, volg my. Ek het my lewe afgelê vir jou om jou te troos, jou by te staan. Later skakel sê hy, dankie daarvoor. Ek het by sy voete gaan sit, ek het troos by hom gekry. Verstaan nog steeds nie, maar ek is by hom. Hy maak my hoof vet met olie, hy sal my troos, hy sal my koester, hy sal my seëne voorspoedig maak. My beker loop oor, want hierdie lewe op sy beste sak. Kyk wat gaan rondom ons aan, ons hoor nou net wat in Afghanistan aangaan. Kry vanmôre 'n WhatsApp wat sê asseblief bid vir die kerk in Afghanistan. Want dit wat daar oorgeneem het is ekstreme geloof uiting en hulle gaan die Christene vervolg. En die Christene was teen hulle. En ons word altyd gechallenged want daar's 'n bose wat rondloop wat jou soek. En wanneer ons in hartseer en droefenis is, dan kom hy want dan is jy weak. En nou sê Jesus, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal jou bystaan, ek sal jou ondersteun. Ek sal jou help. Want die Here God sê vir ons in sy woord, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en al jou kragte. En tweede daarin, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar is ons terug by dit. En daai liefde van God wat ons vir mekaar bewys, om te bid vir daai wat nou vervolg gaan word, om te bid vir ons vyande, om te bid vir hierdie regering wat ons baie skade berokken en baie dinge doen, en vir ander boewens en skelms en goeters, gaan ons net in 'n beter verhouding met hom bring, wat ons kan help in elke situasie en scenario van ons lewe. He will do it, trust me. I've seen it in my short life. Wat vir my hartseer ook was, die dag van oom Jan se dood, is my vrou se verjaarsdag. Ek moes met 'n traan in my oog vir my vrou gelukwens met haar verjaarsdag. So ja, 2 begrafnisse daai dag ook gedoen. Dis nie 'n lekker verjaarsdag wat ek vir my vrou gehad het nie. Ek het haar gehad en ek kon haar gaan koester. Ek kon haar teen my bors vasdruk en sê ek het jou lief. Jy's nog by my. En laat ons mekaar geniet terwyl ons mekaar het. Dit gebeur so. Sê en ek is pas deur 'n 2 weke van COVID. Sy was baie siek. Ek moes haar versorg. Maar ek kon, die Here het my die krag gegee. En in een dag het sy so omgedraai. Ons herder het haar aangeraak. Soos hy my aangeraak het. Prys sy naam. So kom ons gaan soek troos by ons herder. Wat vir my sê, kom, volg. Kom ons stap die pad, wanneer ons in ons werksituasie sit, in ons verhouding sit, en daar's moeilikheid en daar's ongedurigheid, dan gaan sit ons by sy voete. Ek gaan net vir julle gou 'n storieetjie vertel. Ek gaan klaar eendag my vrou by die Here aan. Ek sê, hierdie vrou wat u vir my gegee het. Ek sê, wag 'n bietjie, van wie praat jy? Dis my dogter daai, toe kom ek agter God is my skoonpa. So 'n bietjie iemand anders se storie sê. So sê hy, pas my dogter op. Kom ons praat eers met jou Boet. Hoe's jou hart teenoor haar? Hoe jy hierdie saak hanteer? En dis altyd wat God doen. Ek gaan klaar die ander aan en sê, kom ons praat eers met jou. Hy begin altyd eers by ons. Maar, skus. Oom Jan, ons sê vir oom Jan totsiens. Oupa Jan, pa Jan. Ons gaan u weer sien. Maar kom ons stap die pad, sodat ons met sekerheid kan daar uitkom. Hierdie Bybel is die waarheid. Dis nie 'n kerkboek nie. Dis my en jou lewensboek. Kom ons gaan pas dit toe. Elke dag van ons lewe, 24/7. Amen.
Ek het nou so 'n bietjie die orde vergeet, gaan ons eers die huldeblyke doen en dan eers die video. So gaan eers na lied luister, die Here is my herder. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my hier, na waters waar rus is, lei hy my hier. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my hier, na waters waar rus is, lei hy my hier. Al gaan ek ook deur dae van doodskariwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is by my. U stok en U staf vertroos my. U stok en U staf vertroos my. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my hier, na waters waar rus is, lei hy my hier, na waters waar rus is, lei hy my hier. Baie dankie. Ons gaan nou na huldeblyke luister. En die eerste op die lys is Abraham Marais. Annelie. Vandag is seker een van die sadste dae in my lewe. Maar ek wil vir God baie dankie sê vir die beste pa wat hy ek dink vir ons almal kon gegee het. En vir die kosbare 2 maande wat ons kon gehad het om hom baie naby aan ons te hê. Voordat hy hom toe gevat het. Papa, ek wil dankie sê vir die feit dat papa altyd geglo het in my. En dat ek enigiets kon doen. Ek is dankbaar dat ek meer as een keer al my dankbaarheid in een persoon ook met papa kon gedeel het, sodat ek weet, papa weet hoe dankbaar en lief ek vir papa is, was en sal wees. Dankie dat papa van kleins af my geleer het om net die goed in ander mense raak te sien. En mens moet baie keer baie mooi sien, maar glo vir my, dit is definitief daar. Daar is seker die grootste les wat ek geleer het by my pa, en ek sal dit value vir die res van my lewe. My pa was altyd net 'n oproep ver, en hy was nooit te besig om enige raad te gee nie.
En ek sal definitief my pa se oproepe en naweke mis, vir alles. Hy sê, wanneer laas het jy met jou sissies gepraat? En gelukkig het hy ons so groot gemaak, dat ons nooit sonder mekaar sal kan wees nie. 11 Augustus 2021, 7:29, het my ligtoring se lig getaan, maar weet ek dat papa binne my sal voortleef. Ek is baie, baie lief vir papa, vandag, môre en vir altyd. Baie dankie Annelien. Volgende is Monique. Asseblief. Nie gedink ons gaan almal weer so mekaar sien nie. So hierdie afgelope week veral het ek baie gedink aan oupa en besef oupa was eintlik 'n man van baie min woorde. Maar dis skryf ek woorde neer wat my altyd aan oupa se moet dink. Oupa het altyd asseblief gesê, altyd dankie gesê. As ek suurlemoene hoor, sal ek altyd aan oupa dink. Woestersous, sout. Oupa kon byna altyd net nog 'n bietjie sout hê. Pap en sous, ek dink as jy pap en sous in 'n worsie gehad het, is oupa te gelukkig. 'n Braaivleisie. Oupa was altyd te gelukkig as ek sê ek en Michelle kom kuier en dan hy en ouma 'n rede om 'n braai te maak. Dit was vir hom te lekker. Swissrol, toastbroodjies, rooi worsies, hoender, maar nie in 'n goeie manier nie. As jy hoender sê, dan sien ek hoe nee. Tuin maak, kaartenwil, vrugtesap, dikkelollo. So was my oupa 'n man van min woorde, is daar baie woorde wat hy rede gegee het om aan te kan dink met 'n gedagtetjie en 'n herinnering van hom. Het ek 'n manier net gehad wat hy jou naam kon sê, want jy klaar geweet. So hy kon sê Monique of Monique, en dan ek kan dit nie namaak nie, maar almal weet seker wat ek bedoel. Hy het 'n manier gehad waar hy enigiets sou sê en jy het net geweet. En 'n kyk van hom kon paragrawe skryf, of dit nou 'n goeie een was of 'n slegte een. Ek kan net een keer onthou, ooit, en ek dink Michelle kan saamstem, wat oupa vir ons kwaad was in Katenwil. Ek weet nie of almal my emo face kan recall nie, ek hoop nie so nie. Maar nou help ouma my en Michelle om aan te trek. En hierdie swart hare van my is so olierig, want ek het dit nie gewas nie en ons moet kerk toe gaan. En ouma kom en ons sit poeier in en sy meer ouma borsel, erger lyk dit. En ons is klaar laat, so vandag toe ek laat is, toe kon ek die hele tyd net dink. Maar toe kom oupa in die kamer in, dit was die kamer naaste aan oupa en ouma se kamer. Oupa het gesê, nou klim julle in die kar. Eers maak ek my shot gespartel, ouma se ook. Met daai wit poeier hare en sy kertie, maar ek was in daai kar. En dit is die enigste keer nog ooit wat ek kan eers aan dink, wat my oupa, ag, my was my eie skuld, en sê eers dat hy regtig kwaad was nie, maar ek het lank kon sien in sy oë, weet as ek nie nou in daai kar is nie, is dit verby. Baie keer as ek oupa gebel het en met hom op die foon gepraat het, dan vertel ek hom nog van iets. En dan sê hy, ja, my kind, ja, okay, is reg. En dan is ons jou ouma, en dan dink ek, ek is nog nie eers klaar met oupa gepraat nie. Maar laat ek nou net die volgende keer weer by hom kuier, dan het hy nou 'n oplossing. Dan het hy vir my gesigwasie gekoop, want ek nou op die foon vir hom vertel, ek het verskriklik pysies van stres. Of hy het vir my magnesiumolietjies gekoop, want ek sê vir hom ek sukkel om te slaap van my stres van skool. En so het ek nou hierdie tyd ek sit terugdink aan oupa besef, dis nie dat hy nie vir my geluister het nie, dis net hy was klaar besig om aan 'n oplossing te dink. En dis die tipe persoon wat my oupa was. Hy was 'n man met oplossings. Ek kon altyd na hom toe kom met enigiets wat pla, enigiets wat verkeerd is, en hy sal vir jou 'n oplossing gee vir daardie ding, maak nie saak wat dit is, nie goed of sleg.
altyd die regte woorde gehad. Sjoe, ek gaan oupa baie mis. En ek weet dis baie mense hier wat hom net so baie gemis, maar ek is so dankbaar dat ons almal hom kon hê. Net vir daai tyd wat ons hom kon hê. Dus ek is so dankbaar vir die Here vir dit. Baie dankie. Dankie Monique. En Phil Clancy. Julle het almal gehoor hoe die pastoor gesê het as hy nou in Engels gaan preek, hoe gaan hy sukkel. Nou moet julle verstaan, as hierdie uur probeer in Afrikaans praat. So ek vra julle verskoning, maar my pa sou my verskoon dat hierdie uur gaan Engels praat. Friends and family, good morning. On behalf of the family, I would like to thank you all for joining us today. To mourn the loss of a man who was a wonderful husband, a dear father, grandfather, and great-grandfather, but also to celebrate the life of an incredible man. We do realize the difficulty of attending services during this time of COVID, and a number of people already pulled out today, and your presence is greatly appreciated here. Abraham Marais, better known to many of us as Papa, Opa, Wimyan, or Dad, was born in Middelburg on the 9th of December 1937. He was schooled and went through his tertiary education in Middelburg before doing an electrical apprenticeship on the mines, where he spent most of his working life. It was a working life that he remembered very fondly, often sharing his stories of the different characters and nationalities he had come across, and the relationships that he had formed with each one. He would share the various incidents that had taken place and how he had handled each one of them, always ending the story with a laugh and a smile as he thought back. My father-in-law, Dad, to me, many times shared the difficulty of having to work double or night shifts on the mines while raising his 4 daughters, Roselle, Isabel, Annaline, and Sandra. But the evidence of honesty, humility, and caring clearly visible in his daughters is an indication of how successfully he juggled the roles of being a provider and loving father to his children. At the end of 1989, Dad married his beloved Alta and gained not only a loving wife, but a further 3 children, Peter, Chris, and Corneille. The love and respect shown to him by his wife and all 7 of his children shows the wonderful, caring, and thoughtful husband and father that he was. This all happened long before I came across Dad. I met Dad a mere 21 years ago, when as a 39-year-old widower with 3 children, I was introduced to him as his youngest daughter's boyfriend. To say I expected a difficult reception and a little hostility due to the need to protect his daughter would probably be understating how I felt. But I could not have been more wrong. The compassion, friendliness, and acceptance from him was incredible. And a true lesson for me, and the type of person and father that I wanted to be. Dad had an incredibly difficult last year of his life, spending much of the time in hospital with a variety of ailments, mainly related to his leg, damaged many years prior in a car accident. Despite being positive and cheerful throughout the whole ordeal, the ailments took a severe toll on his health, with the tragic loss of his dear wife Alta only 4 weeks ago being a further huge blow. To say that someone suffers from a broken heart is sometimes considered to be a rather melodramatic statement,
But having received some of the messages of condolence from the Panorama estate where Dad and Tanyalta lived, I truly believed it may have played a part in Dad's passing. The messages talk only of how lovingly they spoke of each other, how respectfully they treated each other, and how they were always together out in the garden. It was difficult to see how one would be able to continue without the other. There is no doubt that Dad is going to be missed incredibly by his loving family. But I know also by many, many more people whose life he has influenced by his kindness, caring, and compassion. Like many of us in our family, Dad would not have been considered a tall man, but in character and integrity, he would be considered an absolute giant. I could share many more memories of watching rugby and drinking brandy, but I wouldn't be able to finish it. May he rest in peace. I've been asked to also say a number of thank yous today. The passing of a loved one is an extremely stressful and distressing time, a time when support from loved ones and friends becomes so important. And it's in this regard that we have several people to thank today. We'd like to firstly express our thanks to Corne, Luann, Peter and Annalene, who despite risking contracting COVID themselves, took time out to visit Dad in the hospital. Although they're not here today, our thanks go out to Dr. J.P. Null and Dr. Van Woerten for the exceptional care given to our Dad. To Luann, a huge thank you for arranging the technology side of the ceremony. And even though we couldn't get the streaming going because of lack of internet, the video slideshow that we viewed was really amazing. To Claudette for arranging the beautiful picture enlargement of Dad. Thank you very much. To Sandra, who spent the last week putting all the arrangements for the funeral together, including arranging the funeral parlor, collating the pictures and notes for the pamphlet, and arranging the venue, and our pastor for today. A huge thank you. Also, a big thank you to all the family and friends who have sent through messages of love and support. And a very special thank you to Mkori, being the representative from Panorama Estate here today after so recently having lost his wife. We really appreciate you being here today, and I'm sure Dad would have as well. Of course, we need to thank the group of people working so hard for us today. A big thank you to Ananda at Martin's Funeral for the beautiful flowers and all the other arrangements made for us. To Achterberg Oasis for making the venue available to us and for supplying the refreshments. To Shepherd Christo Russ for carrying out the service for us during this difficult time. And finally to Doe Grobla again, who both Christo and Doe lost a month, is it, seeing us twice, as you mentioned, to do similar sort of services. Thank you very much for doing the technology and attempting to do the streaming for us. Thank you. We're truly grateful to each one of you. Thank you kindly. Thank you, Phil. Then there's nog ene, Pieter, asseblief. Baie dankie vir almal weer wat hier is vandag, so kort na my ma se dood. Ek dink ons almal is in 'n mate net verlig vir oom Jan en my ma wat weer by mekaar kan wees en vry is van al hierdie malgheid wat om ons aangaan. Oom Jan, daar's soveel om te sê. Maar vir my, die een ding wat ek altyd in geglo het en inglo nog, is dat respek word verdien. En oom Jan was een van daai mense. Hy het nie respek afgedwing nie. Hy was net van nature 'n man wat respek verdien het. En dit is die tipe mens en man, ek dink wat ons almal graag sal wil wees. En veral
die tipe man wat jy moet wees teenoor jou vrou. En ek kan net vir hom Jan baie dankie sê daarvoor. En dan wil ek net vra ons familie. Is nie verskriklik groot nie. Ek dink albei oom Jan en my ma sou graag wil hê dat ons moet voorbou. Op die grondslag wat hulle vir ons gegee het. Ons moet naby bly aan mekaar. Ons moet hulle lewe vier. En ons moet aangaan met ons lewe, so moeilik soos wat dit is. Maar ek dink die belangrikste is, as 'n familie moet ons bly mekaar bly en voorbou. Lenet het my gevra dat ek a few small words on behalf of her. Sandra, Roselle, Annalene, and Isabel, no amount of words will take away the pain and grief that we all feel. We know how much you loved Opa and how much he loved these kids. It was a special bond that you had with him, and with that being said, she put together a tribute video to capture your father-daughter's relationship. Dankie. If I could catch a star for you, I swear I'd steal them all tonight, to make your every wish come true, your every dream for all your life. But that's not how the story goes. The world is full of perfect plans. If there's a promise that I broke, I know one day you'll understand. When times are hard, I know you'll be strong. I'll be there in your heart, and you'll carry on like moonlight on the water and sunlight in the sky. Fathers and daughters never say goodbye. The angel I would read to sleep gave me one dream of my own. So learn to love and spread your wings, and find the world to call your home. When times are hard, I know you'll be strong. I'll be there in your heart, and you'll carry on like moonlight on the water and sunlight in the sky. Fathers and daughters never say goodbye. Baie dankie julle vier. Ek waardeer dit baie. Ek wil nou net nie opstaan weer, ek slaap ook vanaand nie. Oula sy stem te hoor. En so kom ons aan die einde van die verrigtinge. Ons gaan nou sal ek die draers wat die kus buitentoe sal vat, uitroep. Ek wil net 'n kort gebed
hier doen en dan sal ons weer een daar buite by die kus doen. Dankie Here dat U ons vandag U woord kom leer het. Dat vir U die belangrikste is dat ons eerstens U moet lief hê, maar ook mekaar. Sodat so 'n dag amper 'n heuglike dag moet wees. Want ons weet as ons hier mekaar liefhet, sal ons mekaar in hierdie lewe hierna ook raakloop om in U mekaar goddelik lief te hê. Ek kom na U toe vanmiddag, Here, en ek kom plaas elke een wat vandag hartseer is, wat vandag hierdie leegheid gaan ervaar by U voete. Ek vra dat U hand van vertroosting, U hand van liefde, U hand van compassie, your hand of compassion to put onto them, so that they can feel your comfort and your guidance on this path that we need to walk until we get into your eternal holy place. Ek loof en dank en prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek vra dan asseblief vir Neil, Richard, Phil, Joshua, Jason en Craig om na vore toe kom en dan net vir ons verder te vat. Dankie. Hier is ook 'n briek van staan. Tel hom net op. Oh, I've heard 1,000 stories of what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Oh, and I've seen many searching for answers far and wide, but I know we're all searching for answers. Only you provide, 'cause you know just what we need before we say a word. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Because you are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are. Ek gaan net vir ons 'n afsluitgebed doen en daarna julle elkeen 'n geleentheid om 'n laaste huldeblyk van totsiens te toon en dan net daai blommetjies op die kus te sit. So kom ons sluit net die oë. Here, saam met elke van 'n hartsgeliefde kom staan ek by U vanmôre, vanmiddag, hierdie oomblik om vir oulaas totsiens te sê. Dankie dat ons weet, U is die een wat onder ons inkom, om ons op te hef in hierdie tyd van hartseer, hierdie tyd van gemis, waar baie eerstes gaan plaasvind. Soos ons nou in die huldeblyke gehoor het, hoe elkeen 'n gedagte van herinnering geplaas het, en ook in die briefies wat geskryf is, om totsiens te sê, om te sê, ek gaan dit onthou, ek gaan nog vir 'n lang ruk by ons bly, maar ons weet, U sal uiteindelik, as ons U aangesig soek, daardie gaatjies vervul. Dankie dat ons vandag met 'n hartseer, maar ook 'n bly hart vir hom Jan kan, oupa Jan, pa Jan kan kom totsiens sê. En ek loof en prys U lieflike naam daarvoor, dat U die groot trooster nou by ons is. Amen.
Kom vat elkeen 'n kiefvol en plaas dit asseblief. Oh, I've heard 1,000 stories of what they think you're like, but I've heard the tender whisper of love in the dead of night, and you tell me that you're pleased and that I'm never alone. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are. And I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Oh, and I've seen many searching for answers far and wide, but I know we're all searching for answers. Only you provide, 'cause you know just what we need before we say a word. You're a good, good father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Because you are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. You are perfect in all of your ways. Oh, you're perfect in all of your ways. You are perfect in all of your ways to us. Oh, it's love so undeniable. I can hardly speak. Peace so unexplainable. I can hardly think as you call me. Deeper still as you call